Dag sê, wat 'n voorreg om jou te groet hier op 'n maandagmôre. Ons weet allemaal vandag, praat hulle dat min of meer 8,5 miljoen mense keer vandag terug werk toe. Dinge is besig om te draai, dinge is besig om te verander. Nou gister, soos julle allemaal weet, was 'n nasionale biddag in Suid-Afrika aangevra deur die president, en ek dink dit was goed en reg, dat die landse mense, gelowige mense, saam kon bid, God se aangesig kon soek. Maar gister was ook Pinkstersondag, wêreldwyd, het gelowiges gister Pinkstersondag gevier. Nou, ons is deel van die Nuwe Testamentiese kerk, as ek het so kan stel. Die kerk wat begin het in die boek Handelinge. Nou, ek gaan vir julle baie bekende gedeelte lees uit Handelinge 1, vers 8, in die 83. Hy sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuienis wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nou luister gou wat ek vir jou vertel, so 'n stukkie geskiedenis. Van Abraham se tyd, Genesis 12, tot en met die opstanding van Jesus Christus, was God die Vader se fokus net op sy volk, die Joodse volk. Maar na die opstanding van Christus het alles verander. Alles het verander. Die Heilige Gees is uitgestort oor mense. Mense was geesvervuld. En die mense is diegene wat Jesus Christus aangeneem het as verlosser en saligmaker. Diegene wat erken dat Jesus Christus is die Seun van God. En daarom het ek en jy krag. Daai dynamos krag, die woordjie krag, die dynamos, is in my en jou. Dis daai krag wat binne in jou is, wat maak dat jy 'n getuie kan wees vir die koninkryk van God. Jy kan getuie uitdra, die mense om jou, wat om jou bly, oor kan die straat. Die lig wat in jou is van Christus, kan jy daai lig laat uitskyn. Dit is soos daai ligtoring. Weer daar by ons woonstel en maak hy so eentjie op met die kus, is daar ook so 'n ligtoring. En hy draai dag en nag, maar veral die nag, dan sien jy hoe ver val daai lig op die oop see. Buiten dat jy om in my lig ver kan skyn na ander mense toe, moet ons lig ook hier, plaaslik waar ek en jy is, of jy in Kimberley bly, of jy in Johannesburg en Kaapstad bly, daar waar jy bly, daar moet jou lig helderder wees, nog as jou lig wat uitstraal na ander plekke toe, uitstraal na ander mense toe. En ek wil jou vandag kom bemoedig, my boetie, my sussie. Ek was 'n paar jaar terug in Israel, ek en Annelie. En ek het ook daar by die muur gaan staan in Jerusalem, waar al die toegewyde Joodse manne gaan staan, en die vrouens is een kant, en die manne staan en bid by die muur. Het ek as gelowige iets ervaar? Onthou, daai muur in Jerusalem is die heiligste plek in Israel. Maar ek en jy glo ons vandag anderste. Dit gaan nie vir ons oor 'n struktuur, 'n kerkgebou, 'n muur. Nee, ek en jy is die kerk. Want die Gees van die lewende God bly binne in my en jou. En dit maak met die Gees van God wat in my en jou bly, kan ons ook die vrug van die Gees uitdra. Op ons eie kan ons nie hierdie vrug uitdra na ander mense toe nie. Maar met die Gees in my kan ek die vrug van die Gees uitdra na ander mense toe. En hierdie vrug van die Gees praat hy van liefde, vreugde, vrede, geduld,
vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouwheid, nederigheid en zelfbeheersing, deur die Gees en die Gees alleen, kan ek en jy ook die vrug van die Gees uitdra na ander mense. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. As die Here ons spaar, hoop en vertroue kom Vrydag weer met jou te praat. En jy moet onthou, hy is vir jou bitter lief, want jy is van kosbaar. Lekker dag.